Hallo en welkom hier by Farm Space. Ons staan in Vryburg by Naledi Bearing Supplies hier so in die hoofstraat. Ons gaan gesels met Hein. Hy gaan vir ons 'n meesterklas gee van hoe om te meet. Hy sê die mense bel hom gewoonlik, dan is die maat is nie heeltemal reg nie of hulle sukkel. Hy het gesê hy gaan dit in sy hande vat. Hy gaan ons wys. Kyk wat doen hy. Kom ons leer saam ietsie. Daar is hy môre Hein, hoe gaan met jou? Môre Johan, goed en jy, dankie. Goed man. So voordat ons begin, vertel my gou-gou Naledi Bearing Supplies, jy hou regtig hele klomp part aan. Gee net so 'n opsomming wat julle alles aanhou. Ag Johan, basies alle landbou implementprodukte. Ja. Ons het kettings, ons het die ratte wat saam met die kettings loop, fanbelde, pulleys, ourings, boute, moere, bearings, olieseels, koppelings tussen pompe en motors en nog baie meer. En nog baie meer en op een of ander dag as jy nie iets aan en nie kan, moet ek met jou kom praat en kan jy hom dalk vir my net so organiseer ook. Net so. Jy sê julle hardloop partykeer in probleme en met 'n boer wat bel en hy soek 'n part, maar hy is nie seker wat sy grootte nie. Ja. Maar hy kan hom net self meet. Ja. So jy gaan ons net wys hoe meet mens sekere produkte, kom ons sê maar so. Enige tyd. Kettings gewoonlik is 'n ketting 'n probleem, die ou baie keer staan die nommer van die ketting op die ketting se skakel, maar gewoonlik is hulle al so oud en uitgewerk dat mens nie kan sien wat is die ketting se nommer nie. So die eerste ding, ek gaan nou op hierdie grootte wys want dit is makliker. Die eerste ding wat jy moet meet is die pitch. Ek weet nou nie wat is Afrikaans daarvoor nie. Ja, vat maar die pitch sê. So die pitch beteken hoe ver is die pennetjies uit mekaar uit of die rollers uit mekaar uit. So hierdie is vat hom van daar tot daar so. Van middel tot middel. Of jy kan van kant tot kant meet. Ja. Maar die goed as dit klink, so is bietjie moeilik. So middel tot middel is maar beter. Yes, ja, maar dit is min of meer. So en dieselfde werk met 'n sprokket ook. Ons wil weet hoe ver is die tande uitmekaar uit. Dis die pitch. So die ketting, meet jy die pitch en ons soek daai millimeters. En dan die tweede belangrike ding van 'n ketting is die binnemaat van hierso waar die plaatjies nader aan mekaar is. Met ander woorde, ons wil weet watter die rad moet daar kan inpas, die sprokket moet daar kan inpas. En die derde mate wat ons wil weet is die roller se dikte. Ja. So as ons daai drie mates het, sal ons definitief kan uitfigure wat se ketting dit is. Ja. As dit so ketting is soos een van hierdie twee, kyk hierdie is nou gewone ketting, né? As dit een van hierdie twee is of daar's nog baie soorte, dan wil ons graag weet hoe lyk die attachment? So dit is beter as jy 'n voorbeeld kan bring as jy oor 'n foon werk. Selfone maak dit maklik, neem 'n foto. Ja, stuur 'n foto en stuur vir my aan, ja. Yes. En dan met ander ons wil weet wat se soort attachment is daar en elke hoeveel skakels as hulle uitmekaar het. So jy tel nie die eerste attachment nie, jy tel 1 2 3 4 5 6. En dan is hy op die 6ste een nou vas. So met ander woorde is elke 6ste een en hierdie een is byvoorbeeld elke tweede een. Ek sien daar so ja. Daar's hy. En natuurlik want jy tel net die eerste een nie want jy weet nie wat vooraf gebeur het nie. Jy gaan net van daar af. Alrite. En dan die sprokkets van die kettings, jy kry twee soorte. Jy kry die een wat 'n taper lock vat. Ons gaan nou die taper lock sien sommer by die pulley ook. Basies kan jy enige assize op hierdie taper lock werk. Hy moet net nie groter wees as die taper lock se gat nie. Obviously, jy kan nou nie 'n 60 mm as op hierdie klein raadjie sit nie. So die wat ons wil weet van die sprokket is ook sy pitch. Hoe ver die tande uitmekaar uit is, moet jy meet. Dit is die pitch, dit is die belangrikste. En dan die tweede belangrikste is die breedte van die rug. Natuurlik, okay, ja. Né? En dan die derde ding wat ons wil weet is hoeveel tande dit is. Dit ons werk nie ratte op buitemate nie. Ons wil weet hoeveel tande het hy. Okay. So hierdie ene is 'n 8B ketting en hy het 21 tande en daai beteken wat se taper lock hy vat. Ja, kyk, sien wat jy daar bedoel. Die tweede tipe wat jy kan natuurlik net tel op 'n of ander. Yes, jy kan dit tel. Die tweede tipe is 'n pilot bore. Met ander woorde, al die ratte wat jy koop met 'n pilot bore, dit sit 'n klein gaatjie. En dan beteken dit jy moet die gat masjien tot by jou assize. Okay. Ja. So dit is 'n halwe rou rat. Ja. So hy moet masjien word om te laat pas. Nou party applikasies vereis eerder so ene as so ene, maar hierdie een werk altyd die maklikste. Ja. Dit is ons ratte en kettings. As jy ook kan aanbeweeg. Alrite, hierdie is fanbelle en pulleys. Dis baie eenvoudig. 'n Pulley met jy ook buitemaat. En dan die tweede belangrikste deel is hoe breed is daai groef. Hierdie sal 'n 13 belt wees. Hierso is 'n 13 belt. Hy's 13 mm breed.
soos jy kan sien, daar staan 13, dit is een A-belt, is een ander naam, en dan ons werk graag met die buitenmaat, dit is 800 mm, so as jy die belt sal reg rondom buiten meet, dan is dit 800 mm, en dan is hy 780 mm binnenmaat, so LE is binnenmaat, dit is moeilik om een belt van die rak af te haal as jy die binnenmaat gee. So as jy die buitenmaat gee, dan weet jy dadelik ons werk dadelik met die buitenmaat. En weer eens, dit is hy 13? 13, ja, of 800, ja. 13 by 800. En as jy twee pulleys het en jy weet nie wat se size belt is nie, dan sit jy, dan meet jy ook die pulleys buite om. Ok, ja. En dan kan mens altyd vir julle help met die ratio wat jou machine moet loop. Sê nou jy het 'n pomp, dan weet ons wat is die revolusies van die motor en jy weet wat die revolusies van die pomp moet wees. Dan kan ons jou help, as jy dit nie kan doen nie, om daai die groottes van die pulleys te bepaal. Ok. Hier is nou by die taper lock. Hier is nou een interessante ding wat jy nou vir my gewys het. Ja, hier is een taper lock, dit is dieselfde as wat die ratte gebruik. Baie mense weet nie hoe hy werk nie, dit is eintlik baie eenvoudig. Ek self het nie geweet nie, maar dit is eintlik maar maklik, ja. Dit is eintlik baie eenvoudig. Jy, hy drie gaaikies, so omhou, hy drie gaaikies wat die, jy kry, saam met die taper lock kry jy twee sulke grab screws. En die drie gaaikies sit om vir die mense te wys, is nou daar en daar. Dis reg. Ja. So as jy om aan mekaar sit, dan sit jy die taper lock in, laat die drie gaaikies ooreenstem. Ja. En dan gebruik jy die twee opposite gaaikies, teenoorgestelde gaaikies waar die grab screws inkom, like so. So jy sit hom so aan mekaar voor jy hom op die as sit. En dan draai hom net so met die hande, tot waar hy nie kan uitval meer nie. So hy kan nou dit doen. Hy is los, maar hy is nie te los dat hy kan uitval nie. Nou sit jy hom op jou as en jy bepaal dat hy nou reg oor die ander pulley loop. Dan maak jy die twee grab screws vas, dan knyp hy die taper lock vas aan die as. En as jy hom nou wil losmaak? As jy hom wil losmaak een dag, dan draai jy hierdie twee grab screws uit. Hy sit nou lekker vas aan die as. Dan vat jy een van die grab screws en jy draai hom in die derde gaaikie. En hy druk hom van die ander kant af. Yes, en dan as jy hom nou vas draai, dan trek hy weer die taper lock uit die pulley uit. Ja. Dan dit is die maklike manier om hom weer af te haal. Dan kan jy die taper lock weer gebruik. As jy begin hamers gebruik, gaan jy hom breek. Jy gaan sukkel, ja. Dan gaan jy nie weer moet koop, ja. Dan is almal hartseer vir mekaar. Ja, dit is fan by alle in pulleys. Ja, ok, kom ons gaan dit so aan. Ons laaste afdeling wat ons eintlik nou maar hier het. Of nog hier ergens, of bearings ook. Ja, net so vinnig. O-rings, hoe meet jy O-ring, is baie eenvoudig, ook die binnenmaat is belangrik, ons werk met O-rings op binnenmate en die dikte van die O-ring. Ja. As ons dit het, dan weet ons wat is die O-ring se size. Selfde met olie seals, ons meet die buitenmaat van die olie seal, die binnenmaat van die olie seal en die dikte van die olie seal. En natuurlik, die olie seal partykeer word maar 'n bietjie beskadig, ja. As jy nie binnenmaat kan meet nie. Dan meet jy die as, ja. Waarop die hierdie lip moet trap. Ja. Soos by 'n wiel byvoorbeeld, is daai plekkie waar die seal trap gewoonlik groter as die bearing, so jy kan nie op die bearing se binnenmaat werk nie. Jy moet kyk waar trap die seal en dan meet jy daai as, okay. Dan weet ons hoe dit se binnenmaat. Ja, fantasties. Dan net weer vinnig bearings ook dieselfde, binnenmaat, buitenmaat en dikte. Hierdie kom byvoorbeeld binne in 'n ratkas, so hy het nog 'n sirklip ook by. Waar gewone, en dit is een bolbeering, hy het balletjies binnen. Ja, sien hom daar. Partij ou mense praat van een rollerbeering, dit is nie een rollerbeering, dit is een bolbeering. Okay. Hier is een type rollerbeering, hier is rollers. Dit is een roller, want jy kan sien hy rol natuurlijk so. Ja, hy het sulke rollerkies in en nie balletjies nie. Hoe meet jy hom? Hy is een vreemde vorm. Alright, hierdie ene is ook belangrikste, jy moet altyd die goed meet wat saak maak. Dit is die binnenmaat wat hy oor die as gaan. Meet hom sommer vir ons daar, so dan kan ons die as. Soos hierdie ene. Gaan jy nou so meet, ja. En hy moet precies gemeet word, want as hy 0,3 uit is, gaan hy nie pas. Okay. Hierdie is 60 mm, en dan meet ons die hierdie is die cone, dan meet ons die dikte van die cone. Okay, yes, ek sien ons meet hom so, en dan weet ons, okay, hierdie is 23 mm, en dan die kapse mate is die buitenmaat die belangrike deel, want dis waar hy ingeslaan word, hierdie is precies 95, so, dit is wat die belangrike maat is die buitenmaat waar hy indruk, binnenmaat waar hy oordruk, as dit nie reg is, nie gaan hy nie werk. Gaan nie pas nie. Kom ons praat oor hierdie. Boute en moere, daar is baie soorte boute en moere, hierdie is sommer net so paar voorbeelde, en ek het nou groot is hier gesit. Maar net om te demonstreer hoe dit gemeet Ja. En die thread,
ja, die thread, te kan kry. Wat belangrik is van 'n bout is die dikte en die draad. Ja. Die thread. Nou, dit is verskillende pitch. Dit is dieselfde as die ketangs in die ratte. Ons wil weet die pitch van die ketang, ag van die bout. Hierdie een is nou maklik want dit is 'n groot bout, so jy kan sien ook hy is 4 mm. Maar jy kan gerus belê in een van hierdie thread gauge kammetjies. Dan kan jy net die een soek wat mooi pas. Ons weet dit is 'n 4 mm en hy moet presies daar pas, dan weet ons dit is 'n 4 mm. Baie van die ou goed het nog imperial draad. Dan gaan geen metric een pas nie, dan moet jy die imperial size soek wat pas en dan gaan ons nie een kry wat presies pas nie. En hy werk weer anders, dan weet ons dit is imperial, ja, dan is dit okay. 13 drade per duim of 14 drade per duim. En 'n bout meet jy nou sy draad, sy dikte en sy lengte en ons meet 'n bout sonder sy kop. Sonder die kop. Okay. So hierdie een is 'n 200 mm bout. Dat ek het geval weet, so jy sal hom so meet, ja. Ja, hy is 200 mm lank. En dan die ander ding wat ook van boute belangrik is, is die hardheid van 'n bout. Hierdie is 'n 8.8. Ja, ek sien. Gewone mildsteel boutjies is 4.8. Ons verkoop nie baie van hulle, ons het so 'n bietjie van hulle, maar dis wat jy in hierdie pakkies koop in game en daai plekke. Dis 'n gewone mildsteel boutjie. Volgende een is 8.8, dit is wat ons bekend staan as 'n staalbout. Dan kry jy hy tensile staalbout, hy is 10.9, dit gebruik hulle gewoonlik op 'n prop shaft of op goeders wat nie maklik kan breek nie. En dan kry jy nou natuurlik hierdie cap screws. Ons noem hierdie 'n cap screw, Allen cap. Hy is 12.9. Jy kan daar so sien, hy's nog harder. Ja, hy is 12.9. Hy is harder, ja. Ja, en so jy sien hierdie een is 4.8. Ek wil net gou hierdie ouetjie, hoe meet jy hom? Hierdie een meet jy ook. Moenie baie bekommerd wees oor die vierkant nie, want die vierkant is net so groot soos die bout self. Ja. So hierdie een meet jy ook sonder sy kop. Okay. Hierdie een is 100 mm en dan die dikte. Hierdie een is die enetjie wat ek eintlik van. Yes, hierdie is hy is anders, ja. Yes, hierdie is ook 'n countersink Allen cap. Okay. En jy sal sien hy is ook 10.9. Ook harder, ja. Ja, en hom meet jy saam met sy kop. Want hy gaan dit is wat belangrik is want hy sak in die applikasie in. Alright. Nee, ek sê vir jou dis omtrent 'n meesterklas. So daai ouetjie wat jy in jou hand het. Ons is gaan gou om hom effektief te gebruik want daar is baie mense meet om dalk net 'n lyn te vroeg of 'n lyn te ander kant en dan is alles verkeerd en dan sukkel mense om dit is iets om in te belê. Jy kan nie eintlik sonder 'n veneer nie. Ek gaan hom nou so hou vir julle. Jy sal sien daar sien nou heeltemal toe, so dis niks millimeters nie. So jy meet op die 0, nie op die kant van die van daai binne. Jy meet op die 0. So as jy nou daai een sal oopmaak, ekskuus my hand is nou dom en is nou verkeerd op. Nee, dis reg, ja. Kyk, is daar is nou presies 10 mm. Ek sien ja. Né? Maar as hy nou 'n bietjie oor is. Ja, sien hy laai nou nie op na daai 10 nie. Yes, dan is dit nie 10 nie, daar's 'n 10, dan soek jy die onderste hierdie onderste liniaaltjie. Gaan jy nou een soek wat presies reg oor die boonste is. Dit lyk soos die 6 of die 7. Ja, dit sal die 6 wees. Daar is die 6, ja. So hy is 10.6 mm. Okay. En dan net en dan gewoonlik as dit 'n komma is, dan is dit Amerikaanse draad, Engelse draad imperial. Okay. Dan is dit nie metric nie. Nie metric nie. Yes. Daar's hy. Ek sê vir jou ongelooflik dankie vir jou tyd. Dit was omtrent 'n noem dit nou maar meesterklas en hoe om te meet. Julle is hierso in Vryburg, as die mense julle in die hande probeer kry, kan hulle julle kantoornommer bel. Wat is julle nommer? 053-927-5524 en dan ons het 'n WhatsApp lyn. Ons sal dit vir julle gee, ken hom net my kop uit. Daar is hy, ek sal net hierso opgooi. Ek gee vir jou baie dank vir jou tyd, mag dit goed gaan. Dankie. Daar is hy, daar het julle, dit was Haai Nuus van Aledi Bearing Supplies. Dit was omtrent 'n meesterklas, ek het baie geleer. Dit is klein details wat 'n verskil gaan maak en vir jou tyd en geld gaan spaar. So, soos hy nou gesê het, hier is haar nommer, WhatsApp hulle of bel hulle, gesels met hulle en dan belê jy in een van hierdie kammetjies van hulle. Dit lyk vir my of dit 'n groot verskil gaan maak by jou. Dit is Farm Space, tot volgende keer.